Ek wil met julle gesels oor God se beloftes. God se beloftes spesifiek in hierdie sin van God se leiding. God gee vir ons in sy woord, gee vir ons 'n belofte. Hy gee vir ons 'n belofte dat hy ons sal lei. Maar daar's 'n voorwaarde aan verbonde. Die voorwaarde is ons moet na sy stem kan luister. Nie hoor nie, hoor wat ek sê, nie hoor nie, want as jy hoor, gaan dit hier in en daar uit. Ons moet luister, met ander woorde, tussen hierdie oor en daai oor, daar, iewers te binnekant moet daar iets gebeur, en daar moet 'n keuse gemaak word, 'n besluit gemaak word, om te luister na die stem van die Here. Ons is baie keer geneig, ons as mens in ons vlees is baie keer geneig, om vir God voor te skryf wat hy moet doen, hoe hy dit moet doen, wanneer hy moet doen, wanneer hy dit moet doen, en daai tipe goedjies. Maar onthou nou, God laat nie met hom mors nie. Onthou dit nou. God laat nie met hom mors nie. As ek vir jou sê, ons dien 'n God van wonders, beteken dit dat ons nie 2 keer op dieselfde manier deur God gered gaan word nie. Hoor, as jy hoor wat ek sê. As daar 'n wonderwerk in jou lewe moet plaasvind, en dit is miskien in dieselfde situasie weer, dan gaan die wonderwerk op 'n ander manier plaasvind. Want God is nie monotonous nie. Met ander woorde, wat is dit wat sit in Afrikaans? Eentonig. Ja, God is nie eentonig nie, Sakkie. God is nie, jy is allemaal slim hoor. God is nie eentonig nie. Met ander woorde, hy doen nie dieselfde ding vir almal, hy doen nie dieselfde ding vir almal dieselfde. As jy hoor wat ek sê. Maar, nou kom ons kyk 'n bietjie. Die vraag wat ek jou heel eerste wil vra. Is jy seker? Hoor wat ek sê. Is jy seker jy is op die plek en die plan van God waarheen hy jou lei? Ek kan jou nie antwoord op daai vraag nie, jy kan jouself antwoord op daai vraag. Is jy op die regte plek waar jy veronderstel is om te wees? En ek gaan nou vir jou sê, 10-1 nie. Hallo? Kom sê julle saam, julle moet praat jong. Nou sê julle so stomme mense hierso. Marie, hierdie mense nou doodstil, ek weet nie wat gaan nou jou skielik aan hierso. Jy moes hulle gister gehoor het. Jy moes hulle gister gehoor het, hoe hulle gepraat. Vandag wil niemand praat. Stem is eers gedraag. Ek verstaan dit ook. Ons moet praat. Die skrif getuig van God se beloftes vir leiding vir sy mense. Kom ons kyk net hierso. Hy sê al God se voornemens sal God se beloftes van leiding wees wat vrygestel word. OK, heel eers, God het doeleindes. Met ander woorde, God het 'n doelwit vir my en vir jou. Met ander woorde, die werk wat hy in jou begin, die werk wat hy in jou begin, sal hy nie stop tot voordat dit voltooi is. As jy dwars trek, ek praat nou nie met jou, as jy dwars trek, dan is dit OK. Maar God gaan nog steeds vir jou weer terugbring daar waar hy wil hê jy moet wees. Dit is so. En as jy 'n pak slaag kry op die pad terug, dan is dit jou eie skuld. Want as jy bedoelende, God gaan jou op jou knieë dwing as jy nie op jou knieë self wil kom. Dit is wat ek bedoel. God gaan jou op jou knieë dwing. En dit is beter, laat ons luister na God en self op ons knieë kom. Hoor vir my, ek was daar. Ek wou nie op my knieë kom nie, God het my op my knieë gedwing. En toe besef ek, luister, hierdie fight was nou nie lekker nie, maar dit was vir meer as 2 jaar wat ek daai fight gevat het, wat ek nie op my knieë wil kom. En op die einde besluit ek toe, dit is baie lekkerder, baie beter, om so myself op my knieë te kom, en vir my te onderwerp aan God se beloftes, en aan sy planne, as wat dit is, wat ek moet hardnekkig raak. En hoor vir my, as jy so kyk, ons is almal hardnekkig. Dis nie ene wat nie hier wat nie hardnekkig is nie, net Karel. Nie ene nie, nie ek hoor Sakkie, dis nie ene wat nie hardnekkig is op een of ander ding.
Veral as dit kom met die dinge van die Here. As ons iets wil hê, wil ons dit hê. Kom nou, maar hoor nou, as God vir jou sê, ek sal vir jou gee dit wat jy nodig het. Wat beteken dit? Wat verduidelik vir jou? Hy gaan jou gee net dit wat jy nodig het. Hy gaan vir jou partykeer meer gee as wat jy nodig het. Hy gaan vir jou baie meer gee as wat jy nodig het. Maar nie die nodig het wat jy dink jy wil hê. Maar wat jy verwag om te hê. Dit is die probleem. Dit is die groot probleem. Kom ons kyk. Jesaja 14 vers 27. Hy sê, want die Here van die leerskare het dit besluit. Nou kyk, as daar so staan, dan moet jy weet, as die Here van die leerskare het dit so besluit, dan moet jy nou verstaan, jy kan maak net wat jy wil, dit wat nou volgende kom, gaan gebeur. Wie sal dit kan verydel, en sy hand is uitgestrek, wie sal dit kan afkeer? Hoor mooi, as God sy hand oor jou uitgestrek is, wie gaan sy hand wegvat? Niemand, behalwe hy. Okay? Wie gaan dit, en wie sal die hand kan afkeer? Niemand nie. Want as sy hand oor my is, en oor jou is hy daar. Daar is niks en niemand wat dit sal kan wegvat. Die duiwel gaan sy beste probeer, maar dit gaan nog steeds nie werk. Efesiërs 3 vers 10 tot 11. Hy sê sodat nou weer die gemeente van die owerhede, jy weet wie daar boek geskryf het. Wie het hom geskryf? Ek hoor nie? Baie dankie. Jy sit maar stoor hier so, maar hy wil nie antwoord. Ek kan dit nie verstaan. Dankie. Paulus, hy sê sodat nou weer die gemeente aan die owerhede en magte in die hemele die menigvuldige wysheid van God bekend gemaak kan word. Hoor dan, die menigvuldige wysheid. Luister, wanneer laas het jy gebid en vir God gevra, Here, gee vir my wysheid uit u woord uit, want die God se woord sê, as jy wysheid kort kom, bid dit van my af, en ek sal dit vir jou gee. Sê vir my, wanneer laas het jy gebid vir wysheid? Bid jy baie vir wysheid? Ek bid elke oggend, as ek wakker word vir daai wysheid, en ek bid elke aand wysheid vir God se wysheid. Dit is dit. So, ek kan stupid wees soos wat ek wil, hoor nou mooi wat ek sê, maar as ek goddelike wysheid binne my het, nee, dan het jy waarlike wysheid. Sal jy so wysheid in jou omse geduld? Ja, maar jy verstaan nou nie daai. Hy laaste stuk. Jy verstaan nie die laaste. Hy ons sê ook wat jy nou vers 11 sê volgens die ewige voorneme wat hy God opgevat het, Christus Jesus ons Here. God het nog planne. Wat sy skrif Sakkie? Sê ja, klaagliedere ook. Ek doen my goed in Engels, maar okay. Nou sit ek by Lamentations. Maar okay, dankie Sakkie, klaagliedere. Alright. Hy sê, okay, voordat ons daar verder gaan, ek wil nou net gou die verklaring kry. Wat is daai eerste woord wat daar staan? Dis 'n letter in die Wat? Sê jy? 'n letter in die Hebreëse. Dit is daai ayin wat daar so is die deel van die Hebreëse alfabet. Nou die Hebreëse skrif is altyd in begin hulle altyd met die Hebreëse alfabet heel eerste. Want hulle skryf, dit is wat dit is. Ek sê maar net vir julle dat hulle dit weet. In die nuwe vertalings het so gaan nie daai Hebreëse woord skryf aan. Hy sê die Here het gedoen wat hy hom voorgeneem het. Hoor dan, nou as die Here iets gedoen het wat hy voorgeneem het, dan gaan hy dit in elk geval voldaan laat. Nee? Hy sê,
hy sê sy woordvolbring hy, wat hy se 13 dae van die voortyd beveel het. Hy het sonder verskoning afgebreek en die vyand oor jou bly gemaak, die horing van die teenstanders verhoog. Kom ons kyk Psalm 33 vers 11. Hoor dan, die raad van die Here bestaan vir ewig. Die gedagtes van sy hart van geslag tot geslag. Amen. En God begeer dat sy voornemens en sy planne vervul word. Kom ons kyk Lukas 22 vers 42. Hy sê, Vader, as jy tog maar hierdie beker van my wil wegneem, laat hoor daarso, Jesus het dit gesê. Hy sê, Vader, asseblief, kan jy nie net hierdie beker van my wegneem? Maar Jesus het ook geweet. Luister wat hy sê. Laat nogtans nie my wil nie, maar laat u wil geskied. Hoekom is ek en jy altyd hardnekkig en as ons God se woord lees en bestudeer en die Heilige Gees praat met ons, hoekom wil ons nie luister na die woorde? Hoekom moet ons sukkel? Moet ons altyd vra, Here, is dit die regte ding om te doen? Here, maar ek wil nie dit doen nie. Ek wil nie na Sakkie toe gaan en vir hom 'n brood koop nie, want hy het vir my nou nie daar baie sleg aangekyk. Hoor julle wat ek sê? Dis hoe ons is. Is dit nie so? Dis net so. Dit is net so hoe dit is. Handelinge 21 vers 14. Kom ons kyk daar. Hy sê, toe dan nie oor te haal was nie, was ons tevrede net gesê, wat Dawid sê, laat die wil van die Here geskied. So, dit maak nie saak, hoor wat ek vir jou sê, dit maak nie saak wat ek en jy besluit nie. Ek en jy maak keuses, maar dit maak nie saak wat se keuses ons maak. As ons naby aan die Here is, gaan ons die regte keuses maak. As ons bietjie verder van die Here af is, gaan ons begin sukkel. En as ons heeltemal van die Here af is, gaan ons heeltemal verloor. Dit is hoe dit werk. En dan vra ek die vraag, hoe en wat is jou persoonlike liefdesverhouding met Jesus Christus? Ek wil nie jou antwoord hê nie. Jy moet jou eie antwoord gee. Jy moet self besluit. Nou, hoe naby is jy aan die Here? Is die Here jou spaarwiel? Net vir nood? For in case of emergencies only? Of is Jesus jou stuur? Dit is nog 'n storie, nee. Want ek wil ons maak wat ek wil. Ek wil maak wat ek wil. Voorbeelde van God, wat sy voorneme is, nie van in 2:23. Hy sê, hom wat deur die bepaalde raad en die voorkennis van God oorgelewer, die voorkennis van God oorgelewer is, het julle deur die hande van goddelose manne geneem en gekruisig en omgebring. Hoor daarso, hy sê, wat deur die bepaalde raad en die voorkennis van God oorgelewer is. Met ander woorde, Jesus het besluit, hy gaan sterwe. Maar die omstandighede rondom dit, met die Hebreëse raad, die Israelities, die Sanhedrin, en daai goed, dis waar die moeilikheid gekom het. Want hulle het Jesus het gekom om wat te doen? Hoekom het Jesus gekom? Ja, nee, Jesus het gekom om die wat te verlos? Kom, sê weer? Om die werke van die sonde te verlos, om die gebroke van die harte te verlos. En dit reg te maak. Dit te herstel. Dit is wat dit is. Jy sê, want Jesus, dat ek nou net my kopje agter mekaar kry. Die Sanhedrin het gegaan en hulle het Jesus gehaat. Hoekom het hulle hom gehaat? Want die Sanhedrin
het gekom en die meerderheid van die Israeliete het gegaan en hulle het aan die wet van Moses vasgeklou. Daai wat alles wat kom, hulle moet besny word en hulle moet dit doen en jy moet jou hande 14 keer was en jy moet dit doen en jy moet sis maak en jy moet so maak en dan, wie was hulle hande altyd voor hulle eet? Jy mag nou nie lieg. Hoor julle wat ek sê? Ons is geleer. Ek is van kleins af geleer. Dawie, gaan was jou hande. Ons gaan nou eet. Okay. Wat soek my aan? Maar dan gaan was ek nou my hande. Maar as ons besig is en ons werk, skokkie, en jy is so honger, ek het ook die min opgewerk. Ek het ook met polisie en allerhande goed gewerk. Weet ek van hy broodjie en ek eet om, en as ek so kyk en ek is so honger, dan kan hy vir jou maar kom. Dan kan hy zwaar kom, is dit die storie, Karel? Dit is maar so. Of die stof, of wat ook al. Dit is ook alright. Dan kan dit ook maar, dan kan dit ook maar kom. Dit maak nou nie saak. Ons gewoonte is om altyd skoon te probeer wees. Maar dis nie altyd moontlik. Maar teker moet jy maar net 'n lappie vat en afvee. Ek het altyd so hier my oorpak so lap. Jy wil daai so lap gehad dat ek so afgeveet en dan staan ons daai broodjies en die vleisies en wat even ook al ons daar so het. Hy sê, hy het God in die hande van, kom ons begin weer, hy sê want jy die bepaalde raad en voorkennis van God oorgelewer is, en jylle keer die hande van goddeloose manne geneem en gekruisig en omgebring. Hoor daar so wat hy sê, die hande van goddeloose manne. Wie was die goddeloose manne? Die mense van die Sanhedrin. Dit was die goddeloose manne. Want hulle het nie geworry oor wie Jesus is nie, hulle het geworry oor wat hy doen. Want dit wat loodreg so teen hulle instellings en hulle wette en daai goed ingedruis. Dit was waar die probleem was. Kom ons kyk, Babylon en Israel, Jesaja 48 vers 14, hy sê, kom by mekaar julle almal en luister. Hy sê nie en hoor nie, hy sê en luister, wie onder hulle het dit verkondig? Hy, dis die vraagteken daar so kom hy sê, hy vir wie die Here lief het, sal sy welvaart voltrek aan Babel en sy mag aan die Galdeërs. Romeine 9 vers 17. Hy sê wat die skrif sê aan Farao, die skrif, kom ons hy in die moeilijk. Maar die skrif sê, Jesus sê, juist hiervoor het ek hoofletter jou laat optree, dat ek hoofletter in jou my krag kan toon, dat jy my naam, my goddelike naam, verkondig kan word op die hele aarde. Oké, nou wil ek jou ook vraag, wanneer laas het jy God se woord verkondig? Nou praat ek van sonder om te praat. Weet jy dat jy die evangelie kan verkondig sonder om te praat? Hoe doen 'n mens dit? Jou leefwyse. Dit help nie ons praat die goeie praatjie en ons doen nie wat ons sê nie. Want dan is ons net soos daai goddelose manne wat ons nou van gelees het. Dan het ons nog weer moeilikheid daarso. As my naam sal verkondig word oor die hele aarde, wanneer laas jy net die naam van die Here verkondig? Wanneer laas? Ja, heel antwoord gekry, so weet. Mense, luister, ek en jy moet so lewe. En maak nie saak wat met jou gebeur nie. Of ek is, of jy is, maak nie saak nie. Ons moet die Here uitleef.
Maak nie saak wat se omstandighede, maak nie saak wat se situasies. Ek en jy Jesus kan uitleef, sodat ek en jy kan sien, dat ander mense kan sien, dat ek en jy waarlik waar 'n wedergebore seun en 'n dogter van God is. 'n mede-erfgenaam van Jesus Christus is. Dis wat ek jou moeilik. God beloof om Israel en Juda te lei. Kom ons kyk Eksodus 15 vers 13 onthou, wat is die preektema? Wat is die preektema, Sakkie? Leiding, dankie. Sakkie lag nou net. Hy sê Eksodus 15:13 sê, U het deur U guns die volk gelei. Dis nie 'n lei met 'n lang eind nie, want dit beteken dit is dan kry jy swaar. Daai lei beteken God vat vir ons, hy gee vir ons 'n flitslig, 'n sterk flitslig wat hier voor ons op die pad skyn en hy sê hierdie pad moet jy volg. Dit is wat hy sê. Hy sê, U het deur die guns die volk gelei wat U verlos het, U het hulle deur die krag na U heilige woning gevoer. Lukas 1 vers 76 tot 79, kom ons kyk wat sê daarso. Hy sê, jy kindjie, sal 'n profeet van die Allerhoogste genoem word. Want jy sal voor die aangesig van die Here uitgaan om sy weer reg te maak. Om kennis van saligheid aan sy volk te gee in die vergifnis van hulle sondes. Hoor daar. Deur die innige barmhartigheid van onsse God waarmee die opgaande lig en die hoogte ons besoek het. Om te skyn oor die wat in die duisternis en die doodskare sit, om ons voete na die pad van vrede te lig. Is dit nie awesome? Is dit nie amazing? Hy is, your word is a lamp unto my feet. U woord is 'n lamp vir my voete, dat ek kan sien waar ek kan loop. Want as ek nie daai lamp het nie, dan gaan ek en jy struikel en ek en jy gaan val en ons gaan seer kry. Dit is wat dit is. Ander beloftes van God se leiding, ons kyk Jesaja 42 vers 16. Hy sê en ek, hoofryter, sal blindes lei op 'n weg wat hulle nie ken nie. Hulle laat loop op paaie wat vir hulle onbekend is. Ek sal die duisternis lig maak voor hulle uit en die hobbelagtige plekke gelyktes. Dit is die dinge wat ek doen en nie nalat nie. Is dit nie awesome? Die Vader het vir Jesus gestuur om vir ons 'n plek voor te berei. En hy het vir ons 'n pad voorberei. My pad en jou pad is nie dieselfde pad nie. Hoor dat, dis nie dieselfde pad nie. Jy het 'n ander pad as wat ek het. Maar daai pad wat ons loop, moet ons loop in die lig wat Jesus Christus vir ons skyn. As ons wegdwaal van daai pad af, hierso is my pad nou. Hierso is die lig. En as ek wegdwaal van die pad af, van lig af, en ek kom hier en ek wil hier oorloop, dan gaan ek myself te pletter val. Dit is wat dit beteken. So wat sê ek met dit? Ek sê kom in die regte stand weer met God. En met Jesus en met die Heilige Gees. Sodat jy op die regte pad kan kom waar hy jou wil hê. Ja, ons almal in ons lewe gaan ons 'n bietjie links en regs, dwaal ons 'n bietjie van die pad af, maar ons kan stop en sê, wow, ek is nie nou op die regte plek. Laat ek eerder stop. Ek stop nou hierso. Ek draai om op my spore terug. Ek draai om op my spore terug. Ek stap terug hierdie kant toe, want ek weet hier iewers het ek vir Jesus ontmoet. En ek wil hom weer hê en ek kan kom en ek kan vra, Here, vat weer my hand asseblief. Kom lei my op die pad wat U wil hê ek moet wees. Amen. Dit is maar stil bly. Is 'n swaar woord vandag, of nie? Is 'n swaar woord? Nee, is dit oké? Spokkie? Is dit alright? Wat sê sy woord?
Alright. Okay, nou Openbaring 7 vers 17. Ek sê af met hom. Ek sê, want die lam wat op die troon, wat in die middel van die troon is, sal hulle regwy en hulle na lewende waterfonteine lei. En God sal alle trane van hulle oë afvee. Lees saam met my, hart, daai vers. Ons begin. Want die lam wat in die middel van die troon is, sal hulle laat wy en hulle na lewende waterfonteine lei. En God sal alle trane van hulle oë afvee. Dis amazing. Dis amazing. Wie van julle weet waar is nie nou? As jy, hoor dit, as jy met jou mond bely, dat jy Jesus Christus aangeneem het as jy persoonlike verlosser en saligmaker, waar as jy dan die paradys? Ja, as jy dan sien die paradys. Maar, nou, niemand is altyd seker nie. Maar ons gaan op die beloftes wat die persoon self gemaak het. Dit is hoe dit is. Nou wil ek jou vra, waar wil jy wees? Waar wil jy wees as jy sterf? Sy sê, man, as jy sê maar by Jesus is in die paradys, klavies en klaar, dit is maar so. Kom. Die wens is op voete. Ons almal wil daar wees. Kom nou, ons almal wil daar wees. Nou hoor wat ek wil vir jou sê. Jy sien te sê, ons almal gaan daar wees. So wat sê ek? Hou jou paadjie skoon. Hou jou pad skoon. Dien die Here in gees en in waarheid. Nie met valsheid nie, in waarheid. En dan sal ek en jy die koninkryk van God beerwe. En die ewige lewe. Laat toe, amen, laat toe, dat God my en jou lei op sy pad. Toe ek in die Kalahari was, met Antoinette, en ons het ook probleme bietjie gehad met die kinders, en Antoinette altyd teruggegaan in kers op toe, ons het 'n paar keer argumente gehad, maar dan sê ek vir haar, is dit baie mooi. Die enigste ene wat my hier gaan wegvat, gaan Jesus wees. Klaar. As jy nou besluit jy wil nou die kant toe gaan, dan moet jy nou maar gaan. En die laaste keer, toe ons daaroor gepraat en geargumenteer het, op gereede kabel het, nie geargumenteerde kabel het, toe sê sy vir my, ek gaan na my kinders toe, ek wil hulle 'n bietjie ondersteun. Ek sê, alright, fine. 10 minute later, toe bel hom grootseun wat altyd daar so sit, toe bel hy my, sê vir my, wil jy nie na toe kom? Toe is ons al twee in trane, want toe net die meeste, anyway. Toe weet wat ons het toe begin baie swaar gekry. Toe weet ek, die Here, as jy die Here dien in gees en in waarheid, sal hy vir jou sien. Hy sal die paaie vir jou gelyk maak. Dat jy nie nodig het om hier oor te loop en jouself te pletter te val nie, maar dat jy die lig het hierso, sodat jy kan sien waar is die klippe, waar is die slote, waar is die struikelblokke. Dit is dit. Rig jou lewe in. Waar jy werk, waar jy is,
rig jou lewe so, dat jy kan die stem van die Here uitdra, sonder om eers te praat. Mense kom en sê, hoe mense gaan by jou kom en sê, jy stel so baie trauma, en so baie dit, en so dit, hoe bly jy staande? My hart is in die Here, want die hemel en die aarde is van hom, en in sy Seun Jesus Christus, wat vir my sonde sterf, terwyl ek hom nog haat het. Dien God, blydskap, en gees en